Previously on Bush War. I would say that these are the people on whom you may rely. I'm talking militarily. We were really trained as guerrilla detachment commanders. Daar's 'n belangrike kuns in hierdie soort van oorlogvoering. En dit is spoorsny en opvolgoperasies. As daar nou 'n patrollie inkom van Swapo wat in die suide kom skade aanrig, dan is dit gewoonlik dat 'n mens hoor van hulle of jy kry die skade wat gedoen is en dan kry jy die spore by die gebied en dan moet daai spore opgevolg word en jy moet daai mense tot verantwoording kan roep. En om dit te kan doen is die gewone opleiding van die gebiedsmagte nie voldoende nie. En moes ons toe die speseenhede soos byvoorbeeld die spoorsny en opvolgelemente moes ons skep 'n spesiale opleiding gee om hierdie uit te kan uitvoer. What a hell of a way to die. For an operator in the Special Forces, being prepared to risk all was part of the job description. The fortunate ones who made it through the war look back today on a life full of twists and turns, in the course of which they stared death in the face time and again. Wat jy in spesmagte ondervind, daar's geen plek op aarde in siviele lewe waar jy dieselfde ding kan ondervind. Ons word betaal om goed te doen waarvoor ander ouens betaal om te doen. Die ou se lewe daarna is nie wat van 'n antiklimaks. Want hierso sit jy met 'n ultimate failure rate wat as jy verkeerd is en jy fail, dan gaan jy dood. Vir my was die wese van dit maar net dat 'n ou is 'n professionele soldaat. En nooit in my lewe het ek in 'n kroeg gestaan of enige plek gestaan en geroem oor mense wat ek doodgeskiet het nie. As ek nou die spesmagte ervaring moet definieer, dan is dit eintlik maar net dat jy dit beter doen. Dit was 'n kwessie van jy moes dit doen. Dit was jou werk. Dit was 'n lojaliteit teenoor jou land, jou mense, jou regering. Dit het nie gegaan oor persoonlike redes nie. Wat ek voorgekies het was om net wat ek doen so goed as moontlik te doen en om dit professioneel te doen. Ja, so my lewe net so oor het. Time has left its mark on Jack's face, but after 3 decades, his attitude is still exactly the same, an aggressively positive approach which characterizes special forces around the world. Special forces are as old as the history of warfare. Whether the war is attack and defense, conventional or unconventional, special forces always play an important role. Fluid, versatile, formidable, hated by many. An unusual soldier for unusual tasks in unusual places. Daar is seker niks minder aggressief op hierdie aarde as 10 of 12 of 15 spesiale magte soldate wat se wapens reg is op vuur, gereed is om te vuur, wat weet jy kan moeilik uitkom, hulle is op pad in daai rigting. Die ou wat dan 'n skoot aftrek in die rigting van daai groep het moeilikheid. En dit ek met my eie oog sien 'n paar keer. The South African Reconnaissance Commandos, or Recce's, adopted the approach of the British Special Air Service, or SAS, working in small teams, often deep into enemy territory, collecting information or destroying targets. Noiseless, effective. You only have one chance. It has to be done right the first time. Waar die taak nou ook al gewees het, dan het ons die vermoë gehad om dit te bereik. Het sy per lug, per see of per grond dan. Meeste van ons operasies was buiteland. Ons was tot op die bottom gewees. Special Forces had access to a wide variety of equipment, which was carefully selected for each specific task. Long before the operation, they decided what would be necessary, and they would practice and experiment with different possibilities. After operations, intense post-mortems were held, constantly questioning the value and standard of equipment. Only the best weaponry made the grade. In this way, the most advanced and sophisticated equipment produced by the South African military industry could be tested under extreme circumstances by the top soldiers in the Defence Force. Harde tye, harde manne, Swaar kry, sweet, min eet, honger kry, orders, seelig, wapens, ammunisie. During the Cold War, the oceans surrounding southern Africa formed an integral part of the area of conflict. The sea route around the Cape was crucial to Western interests in the southern hemisphere.
The Simonstown Agreement of 1955 transferred the task of guarding that route from Britain to the South African Navy. As a result, the Navy launched ever more extensive patrols along the coastline. South Africa also wanted to keep a watchful eye on the fish reserves, which were open to exploitation by other international players. But the mounting hostilities in Namibia and Angola meant that the coastline would also become a factor in operational activities. Therefore, the Special Forces received advanced dive training. In the course of the many years of conflict, several secret operations were performed along the west and east coast of Africa. The Rekkies and the Navy soon became a formidable team. Each Rekkie also became a weapons expert and developed his own preferences. Jy kon basies jou wapen gekies het, maar meeste het maar die AK gevat, want AK, jy kan deur die modder sleep, jy kan hom in die water sit, as jy daai wapen wil skiet, dan skiet hy. Jy het 'n mes by jou gehad, en dan het jy ook 'n pistool. Dit is maar jou hoofwapen, was jou AK en jou pistool wat jy by jou gehad het. Goed waarvan enige jong ou van droom. Adventure was the dream of every prospective Rekkie, but behind every new adventure lay operational logic. Each one of them remembers a different detail from those days. Die gefluit van 'n Puma helikopter se nou is dit blades. So jammer, ek het nog nie die Afrikaanse woord nie. Die gedreun van 'n dek voor 'n mens dalk inspring en so voorts. Dit ja, dit laat 'n mens hare weer regop staan. Weet jy, daar's 'n ou gesegde wat sê you've never lived until you've nearly died. En ek dink nie dit gaan op 'n stadium in die begin is dit redelike adrenalien, maar later is dit baie meer carefully calculated, want dis hoë risiko's. En ek dink niemand wil doodgaan nie. As early as the end of World War I, the value of a well-trained soldier delivered by air was discussed by military tacticians. During Hitler's blitzkrieg in Europe at the beginning of World War II, the paratrooper was part of accepted doctrine in at least one modern fighting force. Parabats became the personification of the super infantry used to strike on either side of enemy lines. The strategists soon took the concept one step further: special forces for special tasks. In South Africa, the super soldier became synonymous with the Rekkies. They were volunteers, men who chose to be in the line of fire. Die proses wat spesmagte in elk geval deurgegaan het, was 'n baie in diepte sielkundige kering wat gedoen word om seker te maak dat ons nie daai tipe van persoon wat miskien maklik in deur stres negatief beïnvloed kan word nie, uit die proses uit te haal voordat jy hom kan enigstens blootstel aan goed wat nadelig vir so 'n persoon kan wees. It was the prototypical professional soldier, Jan Breitenbach, who developed the South African Rekkie model. Ek is toe SCS keringskursus gaan doen in Rhodesia saam met Sea Squadron 22nd SAS. The South African model was based on the British SAS training and its application in Indochina. After his initial training, Jan Breitenbach did a tour of duty in the British Defence Force and took part in operations during the Suez Crisis in Egypt. He returned to South Africa in 1961 and became a paratrooper. Toen in die valschermballon was het, heb ik gezien ons sukkel om die valschermballon vol te krijgen met trooper. Want het is een redelijke taai kust waar die deur gaan mensen keer. En toen kon ik zien die valschermballon is niet eindelijk wat ze doen als een valschermballon. Kijk, een valschermballon is met een infanteriebataillon wat kan springen met valscherms. Maar die valscherm sprong gedeelte daarvan is een beetje taai. En toen heb ik voor mijn bevelvoerder een skrif voorgeleid dat ik door ons oorslaan naar Special Air Service, SAS. Want dan op weer in klein groepjes achtervallende linies. Met 4 man spannen of 5 man spannen. En je concentreert op sabotatie en dat type van dingen. En dan met de tijd kan je ook gebruikt worden om guerrilla-machten op te leiden. Wat achtervallende lijnen kan optreden.
For years, Breitenbach argued the case for South Africa's own special forces to an array of top generals. In 1972, his dream came true. Ek self was betrokke by die goedkeuring daarvan, maar dit is ook goedgekeur soos enige ander eenheid wat gestig word deur die minister van verdediging. Ons het dit goedgekeur omdat die bekamping van hierdie soort van oorlogvoering geweldig afhanklik is van inligting en die opvolg van inligting. Toe hulle my eendag aangeroep en gesê jy gaan nie spesiale magte instel. Ons keuring was baie streng. En die ou wat hier wou kom om te kom Rambo speel, het nie geslaag nie. Daar's nie 'n manier hoe hy sal slaag nie. So daar het 'n paar goeie Amerikaner of twee deurgekom in die eenheid gedien, selfs 'n Engelsman of twee. En destyds toe die Rhodesiese weermag ontbind, het die hele SAS van Rhodesië het omtrent regiment geword in Suid-Afrika. Of course, South Africa had a much older example of the Rekkies, the Scout Commandos, founded during the Anglo-Boer War. They were started by Dani Tron and Jack Hinden. These scouts were the eyes and ears of the Boer officers. Historians quote General Jan Smuts as saying, "The good scout is not the one who at first sight of the enemy gallops back to camp to report it to the officers, but the one who is willing to take great risks to get as close to the enemy as possible in order to obtain reliable information." That implies a reconnaissance corps with fighting skills, in exactly the same tradition as present-day special forces. The Boer Scouts were adventurous young men, and the Rekkies of the Bush War were also often drawn to this elite unit by the promise of adventure. Dit was deel van my vormingsjare. Ek was jonk, maar dit was ook lekker want daar was altyd die element van adventure, avontuur, goed doen, nuwe horisonne wat ontdek. The Scouts acted independent of the regular units, but many were deployed alongside operational units as scouts for special tasks. More than 6 decades later, Breitenbach's Rekkies were not attached to the South African Army, Navy or Air Force either. They were deployed directly by the Chief of the SADF and the Minister of Defence for special clandestine tasks. The controversial nature of these operations always carried political risks. Maar in spesmagte het ek dit baie duideliker gesien waar die politici die hele situasie beheer het. En dit was vir baie frustrerend. Want jy berei voor, jy sielkundig en fisies berei jy voor vir daai operasie. Maar alles het 'n hoë risiko operasie is. Waar jy weet jy gaan die vyand baie hard slaan. Jy berei daarvoor voor intens. En jy begin jouself daarin inleef in die dinge. En dan wag jy. Want tot Botha sê nee, of die ou sê ja, of daai ou sê nee wag, of iets in daai lyn. En dan natuurlik die ergste is as die ding afgestel word, heeltemal afgestel word as gevolg van politieke besluite. Dan word dit vir ons gesê, sorry manne, die politici het besluit nie, hulle sien nie kans vir die ding nie, en dan dit was erg, dit was nogal baie frustrerend geweest. Sabotage operations were the bread and butter of the Boer Scouts. This demolished bridge illustrates one more aspect they had in common with the Bush War Rekkies. Their aim was never to engage the enemy in a traditional firefight. The mission was sabotage, blowing up bridges, destroying logistical lines, and obtaining information. Ons het altyd kontak probeer vermy, omrede jy was op pad met 'n klomp springstof na 'n spoorlyn toe. En jy wou die spoorlyn gaan opblaas. Dit is jou primêre doel. En dit gaan afhang ook van die taak, hoeveel mense jy is. Onthou, jy kan nie 2 mense ontplooi en 80 kg springstof daar kry nie. Jy moet nog jou water en jou kos en ammunisie ook dra. The support of scientists and explosive experts like Vernon Joint was often called in. Joint and his team, known as the MacGyvers, made their name with the development of mine-resistant vehicles, which are used again today in Iraq and Afghanistan. Wanneer ons spesmagte gegaan het om goed aan te val, of soos wanneer ons unite opgelei het en ons het aanvrae gekry om spesiale soort van take te doen. Soos met spesmagte moes ons 'n tonnel opblaas in Angola. En hoe breek jy 'n tonnel? Jy weet, 'n tonnel deur 'n berg. Nou die manne van een rekkie daaronder in Durban het na ICI toe gegaan waar die skietwerk en die springstof verskaf vir mense wat
spoorwegtunnels in berge inskiet. En hulle daai eksperte, daai kommersiële eksperte gevra. The right amount of explosive had to be delivered to the right place at the right time. Could a Puma carry the load? And how many tons of explosive would be necessary? En die antwoord was 22 ton. Nou 'n Pumakie kan nie 22 ton dra nie. Toe kom hulle weer na ons toe, want ons kry al die snaakse goed, want hulle weet ons dink snaaks. Jy verstaan. Toe word daar vir my gesê, hierdie Puma kan 'n ton dra, en sien jy daai berg? Hy het 'n 80 meter tonnel in hom. Jy moet daai tonnel op daai spoorlyn laat val, met 'n ton. En die boy sê vir ons, dit kan nie gedoen word. Sy sê, okay, ons gaan probeer. Vernon and his experts faced a number of sleepless nights. The calculations were made quickly. Die job is toe later gedoen. Ons het die hele 80 meter van daai berg op daai ding laat val. Okay. Maar ons het snaakse metodes gebruik. Ons het 'n trolly gemaak wat die ton kon teen die dak druk. En ons het 'n 3/4 ton teen die dak gedruk en 'n 1/4 ton gevat en buitekant teen die berge opgeklim. Alright. En op 'n sekere manier op die klippe die goed gesit, sodat wanneer die slag afgaan, dan gaan die skokgolwe te mekaar. Dan skud hy daai hele berg los. Dan sak die hele berg in mekaar. Dan kan jy nie weer 'n tonnel grou nie, want daar's nie klip nie. So toe het ons hulle gekeer dat hulle nie met hulle tanks kon daar deurkom om die gevegte daar onder in die suide plaas te vind nie. Deur met 2 Pumas in te vlieg en in 'n nag so 'n tonnel te plaas nie. Dis die soort van werk wat ons vir die verkenningskommando gedoen het. Die brûe wat ons geblaas het met duikers, moes ons spesiale ladings maak en onderwatergoed. En ons het van waterspouts gebruik gemaak om die goed te skiet sodat ons met duikers die brûe kan uitskiet. Dit het ons weer baie geleer oor hoe werk klein ladings met groot teikens. The Boer War Scouts were motivated by their rejection of the rednecks, British colonial domination. In the era of operators like Kloppis and Jack, the enemy was still coloured in red, this time shorthand for Soviet domination. Blood would flow in the ideological battle which raged through Africa with the coming of Uhuru. For the Special Forces operator, the aim was crystal clear. Ons is daai tyd, het die bevelvoerders en daai tipe vir jou gesê, manne, julle is hier vir 'n buffer teen die kommunis en teen die anti-kris. As Suid-Wes-Afrika val, dan is hulle teen Suid-Afrika. We are obviously concerned about Soviet expansionism and penetration in our region. The vacuum left by the colonial powers in Africa was exploited by the Soviets. Ek was teen kommunisme gewees. Ek het altyd vir myself gesê, ek sal vir my land veg. Ek sal vir my land veg. Maak nie saak wie in bewind was nie. Behalwe as daar kommunisme bewind was. As daar kommunisme bewind was ek dan het ek 'n vryheidsvegter geword. Die woord kommunis was, jy sê, ek het nie 'n vergelyking daar nou in my kop nie, maar dit was die mees gehate mens op die amper sê die sonnestelsel op die aarde. Dit was die absolute anti-kris ensovoorts. Maar dit is wat my geïnspireer het en gemotiveer het om te veg vir my land, jy weet. It was at this time that words like rooi gevaar, red peril, became part of white South Africa's vocabulary. Anyone who could be roped in against South Africa by this enemy was a target. History would later indicate that the Soviet Spetsnaz units were never deployed in Angola or northern Namibia. There were, however, Soviet advisors and military experts. In my tyd was dit is die tyd wat hierdie goed op ons pad gekom het op daai manier en dis nie my kinders se tyd nie. My kinders leef nou in 'n ander tyd. Ek wil nie graag my eie kinders betrokke hê by so iets nie. Want ongelukkig met enige oorlog is daar nie wenners nie. Daar's nooit wenners nie. Daar's baie meer verloorders as enigiets anderster. SWAPO's recce's were called the Typhoon Unit, a group of top fighters in the People's Liberation Army of Namibia, or PLAN.
From within Angola, they penetrated deep into Ovamboland and further south in order to obtain information about the numbers and movement of their opponents, as well as possible targets in the agricultural areas south of the Red Line. One of the people who played a central role in founding the Typhoon Unit was Charles Namolo. Most people knew him by his alias. He is known in Namibia, in Southern Africa, in Africa, internationally as Ho Chi Minh. And how did that happen? Can you tell us more about that? Yeah, it's a good question. I happened to read the autobiography of Ho Chi Minh, a very simple man, very small, very honest. And I felt that he was very humble, not selfish, dedicated to his people, very small people fighting the big power. And I felt that Ho Chi Minh would be a good combat name for myself. We are small people, we must be honest, and we are fighting a big power also, you see. So I choose Ho Chi Minh to have that courage and determination of the Vietnamese people. Thank you very much, Ho Chi Minh. SWAPO's Special Forces Unit, first known as Volcano, was started around 1978. The name was later changed to the Typhoon Unit. Charles Namolo was instrumental in the initiation and training of these special soldiers. We drew the best cadres from all the fronts and brought them together, and then we trained them in the special tactics also to deal with it, that they can operate in very small groups but very effectively, and they were sent specifically for the farming areas in the south, to penetrate the south. Ek het nooit gedink aan sy gedeelte nie, en ek dink dat hy sou nooit dink dat hierdie wit ou het ook kinders en 'n vrou by die huis nie. En ek dink aan die vyand se kant dat hulle daar mense wat ook goeie pelle verloor het. Dit het nooit by my opgekom dat ek moet jammer voel vir hom nie. Nee. Daai tyd het ons het geveg omdat ons geglo daarin. Hulle het geveg omdat hulle geglo het en hulle was bereid om dood te gaan daarvoor, en ons was bereid om dood te gaan vir wat ons in geglo het. Next up on Bush War, the communists are coming.